Creepy shit. And he might stand still. Ja, en daar is die draad. Ingeplak. Nou lê die muis dood stil. Keypad werk glad nie. Maar die ding beweeg. Ek wil nie sim speel nie. Gaan New Torrent toe. Nog een aan ja. Ja, nog Ek soek New Torrent. Ja, ja, maar klik op. Klik. Klik. Ag nee, hier is kak. Nee, ek wil nie sim speel nie.